Goeienaand en welkom. Goeienaand, ons bied jou 'n samevatting van gebeure in Oos-Europa waar oorlogswolke al donkerder saampak. Dis die einde van die pad vir die nasionale polisiekommissaris, generaal Khehla Sitole. En leerlinge van Kimberley bring boeke op innoverende wyse skool toe om ander te help. President Cyril Ramaphosa sê die regering kan talle regsaksies wat met die nasionale ramptoestand te doen het in die gesig staar. Tydens sy toespraak by die jaarlikse interregering nasionale litigasieforum is Ramaphosa uitgevra oor die presiese datum waarop die ramptoestand opgehef gaan word. Ramaphosa het ook sy kommer uitgespreek oor die onnodige besteding aan hofsaake. Behoorlike dienslewering bly die kern om die regering se hoë getal hofsaake te laat daal. Die interregering nasionale litigasieforum is in 2018 gestig met die doel om te help met die koördinering van alle regeringsregsgedinge en ook oor hoe om dit te vermy. Ramaphosa sê die laaste paar jaar het die staat se regskoste tot sowat 7 miljard rand gestyg met die voorwaardelike aanspreeklikheidskoste vir die staat, wat meer as 147 miljard rand vir die 2020-21 boekjaar beloop. Ramaphosa sê kostes kan vermy word. The first thing we have to do is we have to provide and give proper service delivery to our people. That avoids people rushing to courts. It could be in a hospital, it could be in a police station, it could be anywhere. That should be the first response that we should put in place. Ramaphosa sê daar is baie lesse uit die nasionale noodtoestandproses geleer. During the whole process of COVID, we had, I don't remember, even up to 60, 80, even more legal suits. Citizens, entities and all that trying to sue government. What helped us was that because the state of disaster management process was coordinated and we were able to know that a case had been launched in Cape Town, in Durban and so on, and we were then able to work together. And that is why we were able, in the main, to succeed in many of those cases. Die president het 'n beroep op die regeringsdepartemente gedoen om hulle werk behoorlik te doen. Sometimes litigants are opposed on a number of issues, but it is when you talk to your opponents that you could be able to find solutions. And in the end, negotiations are held between people who hold opposing views. We were even able to talk to our enemies to bring the horror of apartheid to an end. Hy het ook die kantoor van die prokureur-generaal gelas om 'n moniteringstelsel oor die werksaamhede van die staatsprokureur te ontwikkel. Die bankrot wapenvervaardiger Denel verwag 'n verlies van 600 miljoen rand in die huidige geldjaar. Denel skuld werkers 789 miljoen rand, terwyl verskaffers ook hulle pond vleis van byna 1 miljard rand eis. Denel skuld boonop 520 miljoen rand aan die belastinggaarder. Dit terwyl lande wêreldwyd hulle verdedigingsvermoëns opskerp weens die Russiese inval in Oekraïne. Denel bevind hom in troebel waters. Die staatsbeheerde instelling het nie genoeg kontantvloei om sy bedryfskostes te dek nie. Hy erken ook dat hy tegnies insolvent is. The rest of the supply environment, we owe them close to 900 million, which is just below $1 billion. So the cash flow as we project them this year with the current corporate plan, we are looking at making a loss of around 600 million. Wat sake vererger, is dat die Johannesburgse aandelebeurs die staatsonderneming se effekte opgeskort het, nadat hy versuim het om sy jaarstate betyds in te dien. International clients are worried. There is about 36 billion of a pipeline in the rest of the world, both in the Middle East as well as in the Asian market, that we are unable to access because of our liquidity situation. Denel het ook erken dat hy 36% van sy ingenieurs in die vorige boekjaar verloor het.
45% van sy ontwerp- en ontwikkelingstegnisie het ook pad gegee. Die uitdaging is nou om die onderneming se intellektuele eiendom te beskerm. 'n Kabinetmemorandum is voorberei om wetgewing oor intellektuele eiendomsregte te wysig. The IPR Act allows the industry to do as it pleases with this IP, which then exposes the country and compromises national security. Die diefstal van Denel se intellektuele eiendom is meer as 2 jaar gelede by die Valke en die spesiale ondersoekeenheid aangemeld. There was ample leads to be followed, if I may put it simply, for the investigators to actually follow and find the real culprits that were involved. But there's absolutely no mystery as to who they are. Intussen sê Denel, werknemers het 'n hofbevel teen hom verkry vir die betaling van hul onbetaalde salarisse. Dit hou 'n bedreiging vir sy bates in. President Ramaphosa het deur 'n wederwysige ooreenkoms die dienskontrak van die nasionale polisiekommissaris generaal Khehla Sitole beëindig. Sitole se kontrak loop einde Maart ten einde. Ramaphosa en die generaal het ooreengekom dat dit in die beste belang van die land is. Sy opvolger word binnekort aangekondig. By die Tembisa Landroshof, oos van Johannesburg, het 'n 11de verdagte vlugtig in die hof verskyn in verband met die Rosettenwil-skietery. Die 42-jarige Milton Gasa staan tereg op aanklagte van die besit van ongelisensieerde vuurwapens en ammunisie. Gasa, 'n veroordeelde rower, was uit op parool vir 'n vorige skuldigbevinding aan roof. Intussen is 'n 12de verdagte in hegtenis geneem in verband met die gefnuikte transitoroofdog. Russiese troepe en gepantserde voertuie het die Oekraïense hoofstad Kiev binnengedring. Die Oekraïense regering het inwoners van die hoofstad gevra om die stad met petrolbomme te beskerm. Volgens berigte is 13 Oekraïense grenswagte op 'n Swartsee-eiland afgemaai deur Russiese matrose toe hulle geweier het om hulle oor te gee. Intussen vertel vlugtelinge wat aankom in Oekraïne se buurlande van paniek onder die inwoners van die ingevalde land. President Ramaphosa het hoop uitgespreek dat die toestand opgelos kan word deur gesprekvoering. The war that is going on in the Ukraine, and I would say that conflict is a conflict that should be subjected to mediation, to negotiation, to engagement. Because it is not necessary for people to go to war and have people getting killed, infrastructure being damaged as it is now. Tientalle burgerlike teikens is getref in Oekraïne. Ek het geslaap en daar was 'n harde ontploffing. Ek is 3 meter ver gegooi tot in die gang. Daar was gebreekte glas oral en harde geraas van die straat af. Ek het so bang geword en begin kruip oor die vloer. Kulenko se dogter, Katja, het gehelp opruim, terwyl sy die Oekraïense volkslied sing om haarself op te beer. Vlugtelinge stroom na Oekraïne se buurlande, insluitend Roemenië, Hongarye en Pole. In Roemenië het vrywilligers warm drankies, water en kos uitgedeel. Die VN sê minstens 100,000 mense is ontwortel sedert die inval gister. Veel meer vlugtelinge word verwag. I think really what we had contingency planned for was a scenario of up to 1 to 5 million, including all surrounding countries. But obviously the first point that we saw additional crossings was actually Moldova. 2 days ago, we've seen now Romania, we've seen some people into Hungary, and some people into Poland. Berigte is reeds ontvang van tekorte aan brandstof en mediese voorraad. We've received reports of at least 127 civilian casualties. This includes 25 killed and 102 injured in Ukraine, caused by shelling and airstrikes.
And as I said, this is very likely to be an underestimate, that they're underreported, difficult to corroborate, and therefore the figures could, we fear, be much higher than that. Oor Sentraal-Europa gebruik vrywilligers sosiale media om behuising en vervoer te reël vir vlugtelinge. Talle lande en organisasies het sanksies ingestel teen Rusland en sy bondgenoot Belarusland. Die G7 groep nywerheidslande het ook ooreengekom op sanksies wat volgens die Amerikaanse president Joe Biden vernietigend sal wees. Die FSA het ook sanksies ingestel teen Russiese banke wat gesamentlik bates van nagenoeg 15 biljoen rand het. Die Europese sokkervereniging UEFA het die eindstryd van die Kampioenenliga verskuif van Sint-Petersburg na Parys. Formule 1 het ook die Russiese Grand Prix afgelas. Die Kremlin het aangedui dat Rusland gaan terugkap met vergeldingssanksies. Volgens berigte is meer as 1700 teenoorlog betogers in hegtenis geneem in die Russiese hoofstad Moskou. China het intussen geweier om Rusland se optrede te veroordeel. 'n Regeringswoordvoerder Wang Wenbin wou dit nie as 'n inval bestempel nie en sê Rusland het geldige sekuriteitskwellings. Ons gaan voort. Nie alle werknemers sal voordeel kan trek uit die voorgestelde veranderinge aan die pensioenfonds nie. Die minister van Finansies, Enoch Godongwana, het in die begrotingsrede herhaal dat die trustees van die aftreefondse die finale sê sal hê. Die voorgestelde hervormings is daarop gemik om werkers te help om die impak van COVID-19, soos geen salarisverhogings en afdankings te verlig. Veranderinge is daarop gemik om werkers toegang tot 'n gedeelte van hul pensioen te gee. Volgens die herstrukturering van die aftreefondse sal individue slegs toegang tot 1/3 van hul bydraes kry, terwyl 2/3 eers tydens aftrede beskikbaar sal wees. Godongwana sê hoewel die wetgewing toegang tot fondse moontlik sal maak, bly dit in die hande van elke fonds se trustees of hulle dit wil implementeer. I can't give you money from your own pension fund. Your own pension fund has got its own trustees. The decision to take money out of the fund must be a decision of a trustee. The only thing I'm going to do as the Minister of Finance is to create a conducive environment for trustees to make that decision if they think the fund is capable of doing so. Baie werkers in finansiële nood wag angstig vir hierdie veranderinge. Maar kenners meen die trustees se sleutelprioriteit sal wees om die finansiële stabiliteit van hul fonds te bewaar. Sommige kenners sê Godongwana het duidelikheid oor hierdie aangeleentheid gebring. We were hoping to have the green light to start proceeding with all the work around the two-part system, and the speech has done exactly that. It's a very complicated change, so we didn't expect a massive amount of detail, but what detail we got, we were very happy about. Slegs sowat 7 miljoen mense in die land is lede van aftreefondse. Maar kenners sê dit kan nog lank wees voordat die nuwe wetgewing geïmplementeer word. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Kommoditeitspryse was teen die sluiting van die JSE laer. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Maart gedaal. Witmielies is R124 per ton goedkoper, koring R146 per ton, sonneblom R104 per ton en soja het met R470 per ton gedaal. Goeienaand, kom ons kyk na die weervoorspelling in jou streek. Vanaand verwag ons ligreën in die oostelike helfte van Suid-Afrika, 'n 60% kans vir reën oor dele van die Oos-Kaap, die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Verder sal dit mooi weer wees in die westelike dele van die Noord-Kaap. Môre gaan die reën steeds voortduur. Ons kyk na 'n 60% kans vir reën oor die Oos-Kaap en al die langs hierdie strook op na die noordelike gedeeltes van Suid-Afrika. En dan is daar weggelveldbrande moontlik in die noorde en westelike gedeeltes van die Noord-Kaap
Noord-Kaap, sowel miskolle aanlangs die Weskus. Nou kyk ons na temperature, dit sal nat wees in Pretoria, Gauteng daar 28 in Pretoria, Carletonville dieselfde, Vereniging 27 en dan ook in Johannesburg waar ons verspreide baie en donderbuie gaan verwag. Nou in Limpopo, die noordelike gedeeltes van Suid-Afrika, Musina 32 gedeeltelik bewolk en dan in die sentrale en suidelike dele van hierdie provinsie sal die reën uitsak. Ons kyk ook na Phalaborwa, 32 is die maksimum daar. Nou in Mpumalanga, dit is nat in die provinsie, Lydenburg 26, Emlahleni 27 en Standerton 12 op tot 27 grade Celsius. In KwaZulu-Natal ook baie reën, langs die kus Richards Bay 28, dit is wat ons te wagte kan wees, sowel as Durban 26 en Kokstad die minimum 13 op tot 22 grade Celsius. Nou in die Oos-Kaap, oor dele van die Oos-Kaap waar die reën gaan uitsak, maar in Willowmore 31 en Graafrenet ook warm 30 grade Celsius daar. In die Wes-Kaap sal dit droog wees, in Kaapstad 32 bewolkte weer daar, in Klein Willem 38 bloedig warm in Vredendal en meer in hierdie gedeelte van die tuinroete George 26 en Riversdal 31 grade Celsius. In die Noord-Kaap waar weggelveldbrande moontlik is, veral in die noorde en in die westelike gedeelte Springbok 32, maar reën wat kan uitsak in Kimberley 34, dit is wat ons verwagting daar is. Nou in die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika, baie nat provinsie vir die Vrystaat. Bloemfontein is 32, Botawil 31, die son kan deurskemer in Sasolburg, die maksimum daar is 29 grade Celsius. Nou laastens in Noordwes, daar kyk ons na temperature van 31, baie nat ook hier, Rustenburg 31 grade Celsius, Lichtenburg dieselfde en dan ook in Schweizer Reneke 33 warm, maar baie nat. Dit is al vir nou, tot weerziens.